Hierdie is ons tweede video van Mosselbaai en hierso gaan ek julle 'n bietjie wys van ons stap op Robberg, die Dias Express, die Dias Waterpark en die stap by St. Blaise. Okay, na 'n dramatiese oggend is ons nou gereed. Ons het gepak vir een stap en een oorslaap op Robberg saam met vriende en so paar dingetjies het skeefgeloop, byvoorbeeld die toilet het verstop en ons het heeltemal te veel goed en ach, dit reën byvoorbeeld. En ja, maar ons gaan en ons is vrolijk en opgeruimd. En raai wat? Ek weet. Nee, Pieter. Ik wil die achterste video nog. Ons gaan het, was op een treinrit met die Dias Express van die haven af in Mosselbaai tot by die Malgate. So, ons gaan met die trein ry vandag. Die blou trein van alle dinge. Dis nie die blou trein nie, dis die Dias Express. Die trein is blou, nog steeds. So anyway, ons gaan met die Dias Express ry. Pieter het vergeet om te sê, dis vandag die 17de April. En die les het hy nie vergeet nie. Yeah.
vandag is die ek dink is die 20ste April. Dit is die 20ste. Dit is die Walking Festival. En ons gaan die Sint Blaise ligtoring staproute doen. Hy is 13.5 km lang. Maar ons gaan net 8 van dit doen. Want ons gaan by die Pinnacle stop. Vir 'n bietjie ontbyt. Video van Mottle Boy, wys ek julle wat was die groot geheim vir Pieter se verjaardag. Bye!